Newton's tweede bewegingswet. In hierdie afdeling gaan ons kyk na Newton's tweede bewegingswet, asook die berekeninge wat daarmee saamgaan. Definisie vir Newton's tweede bewegingswet: as 'n netto of 'n resultante krag op 'n voorwerp inwerk, sal die voorwerp in die rigting van die netto krag versnel. Die versnelling is direk evenredig aan die netto krag en omgekeerd evenredig aan die massa van die voorwerp. In Newton's eerste wet was my netto krag gelyk aan 0 en in Newton's tweede wet is my netto krag gelyk aan my massa maal met my versnelling, m maal met a. So in ons eerste voorbeeld wat ons gaan doen, het ons 'n 6 en 'n 10 kg blok met 'n hoek van 40 grade en met 'n krag van 20 Newton oor die horisontale oppervlak getrek word. Twee blokke is met 'n ligte onrekbare taal mekaar vastgemaak. Die 10 kg blok ervaar 'n wrywing van 4 Newton. Die 6 kg blok ervaar 'n wrywing van 2 Newton. 'N Trekkrag van 20 Newton word na regs teen 'n hoek van 40 grade met die horisontaal op die 10 kg blok uitgeoefen. Nommer 1. Teken vryliggaamdiagramme vir elk van die blokke. So voel vry om eers nou die video te stop of te pause en dan eers die vryliggaamdiagramme te teken vir beide die 6 en 10 kg blok, waarna jy dan kan weer die video speel om te kyk of jy wel reg was. Goed, kom ons kyk na die eerste vraag waar jy die vryliggaamdiagramme moes geteken het. Die eerste vryliggaamdiagram wat ek gaan kyk na is die 6 kg blok. Die 6 kg blok, want daar jy begin altyd eers met 'n gekleurde kolletjie en dan teken jy nou eers jou twee vertikale kragte. Dat die twee streepies moet ewe lang wees. Jou normaal krag en jou gravitasiekrag. En dan het jy ook vir die 6 kg blok het jy 'n krag na regs wat jou spanning sal wys en jou wrywingskrag. Maak seker dat jou spanningskrag wat T is in hierdie geval groter is as jou wrywingskrag, want wrywing is oorkom en die hele stelsel beweeg na regs. Dan vir jou 10 kg blok jou twee vertikale blok, jou twee vertikale kragte is ook 'n normaal krag en 'n gravitasiekrag. En dan het jy nou jou toegepaste krag na regs wat teen 'n hoek werk. Dit hoef nie volgens skaal te wees nie. In hierdie geval het jy toegepaste krag. En hierdie toegepaste krag is 40 grade met my horisontaal. En dan het jy ook jou spanningskrag na links. En jy het ook jou wrywingskrag. Spanningskrag en 'n wrywingskrag. Vraag 2. Bereken die versnelling van die stelsel.
Goed, voor beide van hierdie blokke het ek een netto kracht wat hierop inwerk. So vir my 6 kg blok het ek een netto kracht van M al A. En vir my 10 kg blok het ek een netto kracht van M al met A. Goed, ek het twee krachten hier so op my 6 kg blok. Ek het een spanning wat groter is as my netto kracht. So T minus F is gelijk aan M al met A. En dan hier so het ek een toegepaste kracht. My toegepaste kracht minus my spanning minus my wrijving. Al twee van hulle werk in die teenoorgestelde richting. Goed, ek weet nie wat is my spanning nie, maar ek weet wat is my wrijvingskracht. My wrijvingskracht is soos 2 en my massa is 6. Hierso het ek een toegepaste kracht. Nou hierso gaan ek nou eers een berekening moet doen. My toegepaste kracht op hierdie blok is 20 newton. So is 20 cos van 40 grade minus my spanning minus my wrijving is 4 newton is gelijk aan my massa is 10 maal met A. So hierso het ek T is gelijk aan 6A minus 2 en hierso het ek 20 cos van 40 wat jy gou kan uitwerk op jou sakrekenaar. Ek geef jou 15,32 minus my spanning minus 4 is gelijk aan 10 al. Goed, hier so het ek een klaar waarde vir T, so ek kan sê goed, hierdie is my eerste vergelijking vir my T waarde. Hierdie ene kan ek gauw bykie verfijn, 15,32 minus 4 geef my 11,32 minus T is gelijk aan 10A en nou kan ek sê hier is een vergelijking vir 2. Nou kan ek sê vervang T van die eerste vergelijking in vergelijking 2. Goed, so ek kan hier so sê 11,32 minus, nou vervang ek T 1's waarde in, 6A minus 2 is gelijk aan 10A. Nou het ek die T is heeltemal verwijder en nou het ek net 1 veranderlike wat ek moet uitwerk en dit is A. So 11,32 minus 6A min maal en min is plus 2 is gelijk aan 10A. So 11,32 plus 2 geef my 13,32 is gelijk aan 10A plus 6A. Hierdie kant geef vir my 16A is gelijk aan 13,32 en nou sê jy goed, nou wil ek A alleen kry, gedeel deur 16 hier so, gedeel deur 16 daal, so dis gee A vir my een waarde van 0,8325, so ek kan sê goed, is 0,83 meter per sekonde. Jou volgende vraag wat hulle jou vraag nummer 3 is, bereken die spanning in die tou tussen die blokke. Goed, nou jy het nou klaar gelijktydig vergelykings gehad. Die maklikste een om in te vervang is T is gelijk aan 6A minus 2 en jy het klaar versnelling uitgewerk in die vorige vraag van 0,83 meter per sekonde.
Goed, so, nou is het niet zo makkelijk als een vervang. So T is gelijk aan 6 maal met 0,83 minus 2. Dit geef je 4,995 minus 2. 4,995 minus 2 geef voor mij 2,995 newton. Goed, net om jezelf te toetsen kan je hem ook dan nou in vervang in die ander vergelijking. Dit om zeker te maken dat je reg gewerk het. Goed, dan gaan sê 11,32 minus T is gelijk aan 10a. Vang je nou hier so in 10 maal met 0,83. Dit is gelijk aan 11,32 minus T. 10 maal met 0,83. Dit geef je 8,3. So jy vat daai 11,32 aan die ander kant toe, word 'n minus. Minus 11,32 geef jou minus 3,02. Newton. Je kan zien als je nou hierdie ene afrond, dan geeft het ook vir jou 3 newton. En als je hierdie ene afrond, geeft het ook vir jou 3 newton. So dit beteken jou waarde wat jy gekry het vir jou versnelling, 0,83 meter per seconde is wel korrek. Die volgende vraag waar ons gaan kyk is nou 'n trokkie vragmotor met 'n sleepwa. 'N Trok met 'n massa van 4000 kg trek 'n sleepwaantjie met 'n massa van 2000 kg. Die wrywingskrag op die trok is 2000 newton en 1000 newton op die sleepwaantjie. Die trok se engine pas 'n krag van 10000 newton toe. Stel Newton se tweede wet van beweging in woorde. Maak seker jy ken hierdie wet. Hulle gaan hom vir jou meer as een keer vra hierdie jaar. As 'n netto resultante krag op 'n voorwerp inwerk, sal die voorwerp in die rigting van die netto krag versnel. Die versnelling is direk eweredig aan die netto krag en omgekeerd eweredig aan die massa van die voorwerp. Dan jou tweede vraag gewoonlik is, vra hulle vir jou teken 'n vrye liggaam diagram wat al die kragte op die sleepwaantjie inwerk. Let wel, hulle vra nou net vir die sleepwaantjie. Jy sal in elk geval 'n vrye liggaam diagram teken vir die trokkie ook, sodat jy jou vergelykings kan opstel vir die uitwerk van jou versnelling en vir die spanning in die tou. As ons begin weer met ons vrye liggaam diagramme. Hierso is die sleepwaantjie. Dit is wat hulle gevra het, 'n vrye liggaam diagram vir die sleepwaantjie. Die spanning in die touw is groter as die wrywing wat die sleepwaantjie ervaar. Normaal krag en my
gravitasiekracht. Dan gaan ons ook maar een vrij lichaam diagram teken vir my trokkie. En vir my vragmotor ervaar ek die krag wat die engine op hom uitoefen. My toegepaste krag. En dis groter as my. Wrijving en my spanning. Ja, natuurlijk nou volgende vraag vir hulle vir jou breek in die versnelling van die trok en die sleepwaantjie. En nou kan jy begin deur te sê, goed, my sleepwaantjie ervaar in netto krag en maar met A en my vragmotorkie ervaar krag van F net. Dis gelijk aan M al A. Goed, so hier sal die sleepwaantjie ervaar spanning krag en wat groter is as my wrijving. Dit is gelijk aan M al A en my vragmotor het 'n toegepaste krag minus my spanning minus my wrijving. Dit werk in die teenoorgestelde rigting en dit is gelijk aan M al A. Goed, so nou kan ek sê my sleepwaantjie ervaar wrijving van 1000 Newton. My sleepwaantjie weeg 2000 kilogram. Reg, my toegepaste krag op my vragmotor is 10000 kilogram minus my spanning wat ek nie weet nie minus my wrijving is 2000 Newton en my trokkie weeg 4000 kilogram. Maal met my versnelling. Goed, so hierso kan ek die alleen kry. 2000 A plus 1000 en hierso het ek minus T minus hierso het ek 10000 minus 2000 geef my 8000. Dit is gelijk aan 4000 A. So ek kan sê minus T is gelijk aan 4000 A plus 8000. Maar ek hou nie van hierdie minus T nie, so ek deel met die minus reg deur. So T is gelijk aan minus 4000 A minus 8000. Goed, so nou kan ek hierdie twee vergelykings aan mekaar gelykstel. Ek kan sê dis T is gelijk aan T, so ek het 2000 A plus 1000 is gelijk aan minus 4000 A minus 8000. Goed, ek kan my A's aan die selle kant kry, 2000 A plus 4000 A. En dit is gelijk aan minus 1000 minus 8000. Hierso gee dit vir jou 6000 A. Dit is gelijk aan minus 9000 hierso. Jy is baie versigtig met tekenfoute. Onthou hierso dat waar jy nou jou 10000 minus 2000 was 8000. En as jy daai plus 8000 dan nou oorvat, dan word dit nou
minus 8000. En als je nou weer die minus inmaal, dan heb je minus 4000 al plus 8000. Goed. Zo is wat jij nou 8000 minus 1000 wat voor jou 7000 geeft. So wees baie voorzichtig met jou tekenfoute. Maak zeker dat jy 100% correct werk. Als jy een minus hieronder kry, wat glad niet kan werken, nie, want dan betekent het jy versnel nie. Dit gaan stadiger of die snelheid neem af, wat in die geval is nie, want hy versnel. So dan weet jy, jy het ergens die tekenfout gemaakt, so gaan terug en kyk waar is jou fout. Goed, want hierdie kant moet een positief opeindig, want jou versnelling is positief. Die systeem word nie stadiger nie. Nou, gedeel met 6000 aan beide kante. En dan is my versnelling gelijk aan. So, jy het 7000 hierso. Nie die 0 af, 1 0 te veel, 7000 gedeeld door 6000, dit geef jou 1,167, wat jy kan sê is, my verstelling is 1,17 meter per seconde tot die mag minus 2. Natuurlijk is die laatste stap van jou sommers, hulle wil weet wat is die spanning tussen die sleepwaaik en die vrachtmotor of die spanning in die sleepstang wat die trok in die sleepwaaikie verbind en nou vervang jy nou in enig een van jou vergelykings en ek vat gewoonlik die makkelijkste ene soos T is gelijk aan 2000 A plus 1000 en dan vervang jy net A daarin 2000 maal met 1,17 plus 1000. So 2000 maal met 1,17. Dit geef jou 2340 plus 1000. En dit geef jou 3340 newton.